So Desember maand het ek agtergekom dat haar gesiggie verskriklik begin swel. Toe sê die dokter vir my, "Oké, is reg, ons gaan haar nou invat. Dan kyk ons wat is fout." Toe sê die dokter vir my, nee, okay, hy het gestop, hulle het haar op 'n ventilator gesit, want die narkotiseerder het ook gesê hy voel nie maar gemaklik om aan te gaan met dit nie. Toe die dokter ons inroep en hy sê vir ons, maar hier is nog 'n consent form wat ek getik het, wat julle ook vir my moet teken. Dis om te sê dat ons weet dat Ava is swak en as hulle haar onder narkose sit, mag sy dalk dit nie maak. Ons sê toe vir hom, wat se ander keuse het ons? Toe sê hy vir ons, of julle vat haar huis toe, gaan maak haar gemaklik, of ons gaan voort. Sjoe. Dis julle keuse. Keuse. En die narkotiseerder het onttrek. What? Ja, die narkotiseerder het gesê, ek gaan nie hierdie saak aanvat nie, ek voel ongemaklik. Sjoe. So die dokter gesê, okay, hy gaan gou 'n ander narkotiseerder kry en hy het toe nou finally 'n ander narkotiseerder gekry daai dag. So hulle het haar toe ingestoot en sy was 3 ure daarin terwyl ons buitekant sit. Hulle message jou nie, hulle bel jou nie, hulle sê vir jou niks. Jy sit daar en jy hoop en bid alles gaan goed. So kom 'n nurse uit. Nou sy was al voorheen daar gewees, so ons weet waar om haar te gaan haal. Toe sê sy, nee, asseblief hierdie kant toe. Ag nee. En dit is die stilste stil wat ek kan dit eers verduidelik nie. En ek wil net graag daai monitor hoor. Soos daai piep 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 piep, soos haar hartjie klop, en ek hoor niks en ek kyk vir my man en ek sê vir hom, dit kan nie wees nie. En die dokter het toe ingestap en dit is regtig iets uit 'n fliek uit. Hy het sy mes of sy kappie afgehaal en hy het net sy kop geskud en gesê, ek is jammer. Hy het dadelik begin huil. Hy het by ons kom sit en sê, ek het alles, alles, alles probeer wat ek kon om haar aan die gang te hou, maar haar hartjie is net te swak. Ja, dit is. Ja. Ja, so nee, dit is moeilik. Dit is regtig moeilik. Maar ek neem glad nie die dokters kwaadlik vir wat gebeur het nie. Ek weet hulle het letterlik alles gegee wat hulle moontlik kon gee. Dis nog steeds 'n emotional rollercoaster en daai oomblik van hy stap in en sê dis nou Dit is nou dit. Dis nou dit. Want ek het dit seker in jou kop half geimagine as dit nou moet gebeur, maar niemand kan jou voorberei vir daai oomblik Niemand nie. En ek kan meen, nie. nou is dit die een keer wat jy huis toe ry, wat dit nou letterlik, daar's nie meer hoop nie. Like, hoe anders was dit vir jou? Ek meen, Dit was om uit die hospitaal uit te loop met haar ICU sak, met haar naampie uit te stap met dit en nie 'n baba nie, is Ag my. nee, ek kan. Dit is so heartbreaking. Ek is so regtig. jammer. Dis okay.